is so lekker om te leer. Saam met Clara Klits, met haar bloedrooi fiets. Clara Klits, met haar bloedrooi fiets. Ons luister vandag na nog 'n storie. Liewe Lounike. In 'n klein dorpie in die noordweste van Suid-Afrika het daar 'n 7-jarige meisie met die naam Lounike gewoon. Lounike was 'n besondere kind. Sy het die mooiste golwende hare gehad wat soos sonstraaltjies in die son geskyn het en helder oogies wat altyd vol nuuskierigheid was. Lounike se grootste passie was musiek. Sy het daarvan gehou om na verskillende soorte musiek te luister. Van simfonieë tot moderne popliedjies. Haar gunsteling tyd van die dag was wanneer sy haar oorfone kon opsit en in haar eie wêreld van melodieë kon verdwaal. Sy het selfs begin om haar eie liedjies saam te stel en haar mamma het gesê dat sy eendag 'n groot musikant sou word. Maar Lounike was nie net lief vir musiek nie. Sy was ook 'n ware vriendin. Sy het altyd baie gesels en haar vriende met haar stories en grappies vermaak. Wanneer iemand hartseer of bang was, was Lounike daar om hulle op te beur. Sy het 'n spesiale manier gehad om mense beter te laat voel, net deur daar te wees en te luister. Behalwe haar liefde vir musiek, het Lounike ook 'n passie vir dans gehad. Sy het daarvan gehou om na musiek te luister en dan haar eie danspassies uit te werk. Elke aand na skool het sy in haar kamer geoefen en nuwe bewegings uitgedink. Haar mamma het dikwels by die deur gestaan en gekyk hoe Lounike met soveel vreugde en energie dans. Eendag terwyl Lounike en haar vriende in die parkie gespeel het hulle 'n groep kinders gesien wat 'n klein hondjie geboelie het. Lounike het nie 'n oomblik gehuiwer nie. Sy het na die kinders gestap en met 'n ferm stem gesê: "Los die hondjie uit. Dit is nie reg om diere seer te maak nie." Die kinders het geskrik en weggehardloop en Lounike het die bewerige hondjie opgetel en styf teen haar vasgedruk. Sy het hom na haar huis geneem en hom 'n nuwe tuiste gegee. Van daardie dag af het Lounike en die hondjie wat sy Milo genoem het, onafskeidbaar geword. Milo het altyd by haar gesit terwyl sy na musiek geluister en gedans het. En dit het gelyk of hy ook die melodieë en bewegings geniet. Lounike het geweet dat sy altyd haar vriende en diere sou beskerm, maak nie saak wat nie. Lounike se dae was gevul met musiek, dans, vriendskap en haar liefde vir diere. Sy het geweet dat sy met haar groot hart en dapper gees enige uitdaging sou oorkom. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer. Saam met Clara